Goeiemiddag. Terwyl die wintersonnetjie lekker op my bak, wil ek vinnig vir julle weer kom vertel van hierdie $10 klip wat julle in elke tweede TikTok video sien. Nou baie van julle hou ons dop vir hoe lank al, maar julle kan nie 'n besluit maak nie. Nou, ek het vanmôre hierdie brainwave by die Here gekry. Ek dank die Here dat hy altyd met my praat as ek hom vra om vir my wysheid te gee. Want hierdie geleentheid van die $10 klip is so groot. Ek bid die Here vir wysheid om met ons mense te praat. Daarom praat ek in Afrikaans, want my hart is vir my mense. Ek kry seer oor hoe dit ons behandel word in hierdie land. En ek wil hê ons moet uit die stof uit opstaan. En een van die maniere om uit die stof uit op te staan is om hierdie $10 klip te join. Kom. Die deur staan vir jou oop. Nou weet jy, navorsing toon iets baie interessant. Daar is 5 redes wat mense aanvoer, en hierdie 5 redes hou mense arm. Die een is, mense sal altyd sê, ek stel nie belang nie, want dit is 'n verneukspul. Dis 'n scam. So ek gaan nie daar nie. Dit is 'n scam. I'm not going there. Dis die eerste rede wat mense in 'n kerker hou, wat mense gevange hou, wat mense arm hou. Die tweede rede is dat mense altyd sal sê, lewer bewys. Wys my dat dit werk voordat ek my geld op risiko plaas, of my naam op risiko plaas, of my reputasie op risiko plaas. Bewys my eers. En daarom is ons so gedwing om vir u te wys wat ons verdien in LiveGood. Nou TikTok hou nie baie daarvan dat ons geldelike inkomste verklaar nie. Jy sien? So die algoritme gaan teen ons werk en dis waarom ons dit nie kan verklaar nie. Maar so nou en dan wys ons julle, kyk maar na my ander video's, wat ons verdien of dat ons verdien, sodat julle kan seker is, maar dit is nie 'n scam nie. Hierdie ding werk, daar is die bewys. Maar in die reël wil TikTok nie hê ons moet inkomste stellings genereer nie. Die derde rede wat mense arm hou is, kom ek dink 'n bietjie daaroor. Kom ek slaap 'n bietjie daaroor. En dink word uitstel en uitstel word afstel. En jy kom nie uit jou omstandighede nie. Jy breek nie die siklus nie, want jy het gesê kom ek dink daaroor. Rede nommer 4 is dat mense vir jou sal sê, maar ek het nie tyd nie. Ek het nie genoeg tyd nie. Weet jy, 'n mens maak tyd vir dit wat jou passie is. Ek het nou tyd afgestaan om hierdie TikTok video te maak, want ek glo onwrikbaar in LiveGood. LiveGood het vir my bewys, dit is die beste besigheid daar buite. Ek wil dit ook nie 'n hustle noem nie, want in hierdie besigheid kan jy vir jou groei in 'n inkomste van meer as 'n miljoen rand 'n maand. Jy groei jou daartoe. Ek sê nie dis oornag nie. Jy groei jou daartoe. So 3 jaar, 5 jaar van nou af kan jy oor 'n miljoen rand 'n maand verdien, want jy groei in hierdie besigheid. 'n Vyfde rede wat mense aanvoer wat hulle in hierdie kerker van armoede hou is, ek is broke. Ek het niks nie. Nou iemand het gesê, as jy sê ek is broke, dan is jy reg. En as jy sê ek is nie broke nie, dan is jy reg. Jy kry wat jy sê. Die woord van die Here sê ook vir ons, pas op vir die tong, want die tong kan 'n groot vuur aan die brand steek. Dieselfde tong wat seën, is ook die tong wat 'n vloek oor jou lewe kan bring. So die een wat in armoede bly sê, I am broke. Ek is broke. Daar gaan niks by my aan nie. Maar die een wat weet, ek het 'n God wat lewe en my God wil hê ek moet voorspoedig wees. So daai een sê, ek is nie broke nie. Ek gaan miskien net deur 'n bump, maar ek is een van die dae uit hierdie bump uit. Dit is 'n hele ander mindset. So as u een van hierdie 5 redes aanvoer, dan moet u weet, dit is presies wat u arm hou. Dit hou u in die kerker van armoede. Dit hou u gevange. En ek wil hê ons mense moet loskom uit hulle se gevangenskap. Vandag 7 Julie is die wisselkoers van die rand teenoor die Amerikaanse dollar R17.74. So dit beteken $50 is R887.29. Met ander woorde, u het nou 'n R887.29 nodig om met LiveGood te begin. En daarna gaan u $10 betaal. Met vandag se wisselkoers is dit R177.40 elke maand. Nou, dit is nou goedkoper om aan te sluit by LiveGood as gevolg van die rand wat bietjie sterker verhandel teen die dollar. Ek wil vir u nou sê, dit is nou die venster van geleentheid, the window of opportunity, vir u om in te koop. Want die politieke onderstroming tussen Suid-Afrika en in Amerika is sodanig dat ons maklik AGOA kan verloor, die African Growth Opportunity Act wat bepaal dat Amerika geweldige inspuitings maak in ons ekonomie. Met die dat ons verhouding met Amerika versuur het, soos jy almal weet, kan die rand tuimel. So as die rand nou tuimel na R20 per dollar of R25 per dollar, dan sal dit nou vir u duurder raak om in te koop. So kom nou in terwyl die rand sterker is, want val sal die rand val. Ons sien mos nou wat doen ons regering. Hulle wil nie luister nie. Amerika gaan bande met ons breek as gevolg van die houding van ons regering. En dan sal die rand tuimel. Nou kyk hier, as jy nou klaar ingekoop het by LiveGood en die rand tuimel en hy raak R25 byvoorbeeld, en LiveGood betaal jou $25, dan beteken dit 25 maal 25, R625 as jy 'n mens inbring by LiveGood. $100 sal dan R2500 beteken. So as jy klaar in is by LiveGood, dan is 'n verswakte rand tot jou voordeel, want dan gaan jy meer rande kry vir jou dollars, want hier word ons in dollars betaal. So mense, maak goeie keuses. Die Here seën u.